Goeiedag en weer eens welkom hier bij ons Verdenkingtijd saam, waar ons bezig is om te kijken naar Jakobus en wie hij is en wat hij ons komt leer als hij vandaag ons pastoor of leermeester moest geweest het. En ons kijkt naar het beginsel uit Jakobus 5 vanaf vers 17 tot 18 vandaag. Hij zei: Elia was een mens net zoals ons. Nochtans, toen hij ernstig gebid het dat het niet moest reën nie, het al 3 jaar en 6 maanden lang niet een druppel op die aarde geval nie. Toen hij vir reën gebid het God reën gegee. Die plante het weer gegroeid. Gisteren het ons bykie gesels oor gebed en dat ons vir mekaar moet bid, maar wanneer ons praat oor gebed, het ek al baie keer gesien, mense voel, hulle kan nie self bid nie. Hulle kan nie bid vir iemand anders nie, hulle kan nie bid vir hulle self nie. Jy die pastoor moet kom en kom bid, of iemand moet kom bid vir hulle, want hulle kan nie bid nie, hulle het nie die woorde nie, hulle het nie die kennis dalk nie, of hulle voel nie goed genoeg, of hulle gebede gaan nie gehoor word, of sterk, hier kom leer, Jakobus ons so eenvoudige beginsel dat sê, Elia was een mens net soos ek en jy. Ek en jy is eenvoudige mense, Elia was ook. En Elia het gebid en het ophou reën. En Elia het weer gebid en het begin reën. Wat my en jou kom leer eenvoudig, dat ons gebede dra ook krag. Ons hoef nie al die grootste kennis te hê, die beste woordeskat, die beste beskrywings van goed nie. Al wat God vra is, dat ek en jy na hom toe sal draai en ons harte oopmaak in gebed. En regtig met God vra en ons lewens deel met hom. Dis wat God verlang van my en jou. En daai gebede is kragtige gebede. Jy hoef nie groot woorde te gebruik nie. Jesus het ons ook kom leer bid in die evangelies. En het kom op die eenvoudige beginsel neer dat jy deel met God wat die binnenkant aangaan. En God sal jou gebede hoor. So ek wil jou vandag weer kom bemoedig. Dalk voel jy kan nie bid nie. Dalk bid jy glad nie meer nie. Dalk voel jy elke keer jou pastoor moet vir jou bid. Vandag wil ek jou kom bemoedig. Begin jy weer te bid. Begin jy weer vir God te vra. Begin jou hart oop te maak. God sal jou hoor. God gaan deurkom. En sy wil sal geskied. Kom ons bid het nou ook saam. Here, dankie dat ons na u toe kan kom. En Here, dankie dat ons elkeen mag kom na u toe. Here, ek dink soveel keer, dink ons gebede het nie krag nie. Ons gebede gaan nie krag dra nie. Ons is nie goed genoeg of slim genoeg of heilig genoeg nie. Maar Here, dankie dat ons vandag kan leer dat ons as mens kan net na u toe kom. En u hoor elke gebed van ons. En toch dra elke gebed soveel krag. Here, ons hoef nie die beste te wees vir u om ons te hoor nie. Ons hoef net te kom na u toe. Dankie daarvoor, Here, dat ons mag net kom. Dankie dat u ons hoor. En dankie, Here, dat u wil sal geskied op die einde van die dag. En daarom kom bid ons, Here, hoor ons gebede. En Here, ek vir elkeen wat nou ook hier so saam luister en saam bid, Here, mag u hulle gebede hoor. Mag u hulle ook antwoord. In Jesus naam kom bid om vir ons dit. Amen. Baie dankie dat jy vandag geluister het. Ek hoop en bid dat jou gebed krachtiger sal word en dat jy elke dag jou geloof sal vat om te bid tot God. Dankie dat jy geluister het. Lekker dag. Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724.